Goeiemôre vriende, so op hierdie Palmsondag die 29ste Maart 2026. Mens kan omtrent nie glo dat ons alweer aan die einde van die maand is nie. Ons het ook hierdie week wat kom, is dit Heilige Week vriende. Julle weet, begin op Palmsondag wat vandag is. Ons het 3 meditatiewe byeenkomste wat ons dan maandag, dinsdag, woensdag doen. Dis 1:30 van 7:00 tot 7:30 toe. Julle kom in, dit is donker, ek sit daar bo, julle sien nie eens vir my nie. Ek lei julle 'n bietjie deur die meditasie wat by hierdie tyd aansluit waardeur ons gaan. En julle gaan in stilte uit. Donderdag aand se tennebrei. Tennebrei beteken verdonkering. 10 kerse daarvoor wat 10 van ons sit. Ons doen die laaste avondmaal wat Jesus gedoen het, die instelling vir die nagmaal doen ons. Ons doen die waar Jesus die voete van sy disippels gevat het, doen ons so ons doen die laaste gedeelte van Jesus se lewe doen ons in donkerte, want tennebrei beteken verdonkering, en soos wat dit al hoe donkerder raak, is die simboliek daarvan, soos Jesus se dood nader gekom het, en op die ou ende toe hy doodgaan, het alles donker geraak, die tempel het middel die heiligste, die allerheiligste het geskeur, die mense het uitgeroep en gesê, hy was waarlik die Messias gewees. So ook die effek dat as jy daar uit gaan praat jy nie, jy's 'n scattering effek soos die disippels wat amper weggehardloop het. Julle gaan uit in stilte na julle karre toe en julle kom hier die volgende oggend met Goeie Vrydag kom julle terug 9:00 die oggend vir die diens. Ons het 'n loopnagmaal wat ons dan ook die 7 kruiswoorde gaan hanteer daardie dag. En dan natuurlik nooi ek julle uit na Sondag toe wat altyd 'n hoogtepunt is waar die klere Vrydag grou was. Dit was swart gewees, jy daai grou, dit Sondag skitterwit en goud. Ons bring elkeen 'n blommetjie saam wat ons in die kruis het, uit die kruis uit kom lewe om te sê, die opstanding is hier, die koning lewe, en ons het dan ook 'n kersies wat ons aansteek vir ons mense wat ons vooruit is, om te sê, ons glo as gelowiges aan die ewige lewe, daarom huil ons anders, soos Paulus sê, in Thessalonisense 4. So ek nooi julle uit daarna. Kom ons raak net so 'n wyle stil. Here, baie dankie vir die groot voorreg wat ons het om as U kinders saam te kan wees, saam te kan luister na U, saam te kan leer van U, saam te kan ervaar van U. Here, baie dankie daarvoor. O Vader, ek vra ek nou vir U dat U vir ons sal lei en dat U vir ons uit die woord uit sal sê wat U wil sê. Here, ek's 'n kromstok. As U nie reguit hou kom slaan nie, as U nie deur die Gees werk nie, kan niks gebeur nie. Daarom kom vra ek vir die Here, groot asseblief, sal U asseblief die woord voer. Amen. Vriende, mag daar vir julle genade en vrede en oorvloed wees, omdat julle God ken, Jesus ken en die Heilige Gees ken. Vriende, die tema wat ek vandag wil gebruik, dit is Palmsondag, so dit is 'n tema op sy eie, maar die tema wat ek wil gebruik is, die koning wat anders kom. Die koning wat anders kom. En die teks wat ons gebruik is die bekende teks, vriende, oor Palmsondag, Matteus 21, 1-11. Kom ons lees dit saam. Toe hulle naby Jerusalem kom, dis nie die disippels en Jesus, kom en Betfage aan die Olyfberg bereik, het Jesus 2 disippels vooruitgestuur en vir hulle gesê, gaan na die dorpie daar reg voor julle, net soos julle inkom, sal julle daar 'n donkie kry wat vasgemaak is en 'n vul by haar. Maak haar los en bring hulle vir my. En as iemand vir julle iets daaroor sê, antwoord dan, die Here het hulle nodig, en hy sal hulle gou weer terugstuur. Dit het gebeur sodat die uitspraak van die profeet vervul sou word. Sê vir Sion, kyk, jou koning kom na jou toe, hy is nederig en hy ry op 'n donkie, op die vul van 'n pakdier. Die 2 disippels het toe vooruit gegaan en gedoen wat Jesus hulle beveel het. Hulle het die donkie en die vul gebring, van hulle klere op die diere gesit, en Jesus het opgeklim. Die grootste deel van die skare het van hulle klere op die grond oopgegooi, en ander het takkies van die bome afgebreek en het op die grond op die pad gestrooi. Die mense wat voor Jesus geloop het, en die wat agter hom aangekom het, het begin uitroep, prys die Seun van Dawid, loof hom wat in die naam van die Here kom, prys hom in die hoogste hemel. Toe Jesus in Jerusalem ingaan, het die hele stad in beroering gekom en gevra, wie is hierdie man? Die skare het geantwoord, dit is die profeet, Jesus van Nasaret in Galilea. Vriende, hoor weer hierdie ware, interessante, humoristiese staaltjie, wat vertel word van 'n klein seentjie wat siek was op Palmsondag,
en hy het toe saam met sy ma by die huis gebly. En sy pa het na die kerk toe gegaan, en toe hy die huis instap, het hy met 'n palmtak in die huis ingestap, en die klein seentjie het toe nuuskierig gevra, hy sê, "Pappa, hoekom het jy 'n palmtak in jou hand?" En die pa het geantwoord, "Jy sien, toe Jesus in die dorp ingekom het almal palmtakke gewaai om hom te eer, daarom het ons vandag palmtakke gekry." En die seentjie het geantwoord, "Ag nee, die een Sondag wat ek mis is die Sondag wat Jesus opdaag." Nou sou dit nie amazing gewees het as Jesus natuurlik in sy volle glorie opgedaag het nie. Ons weet hy's onderhand deur sy gees, hè. Maar dit is vir my so altyd 'n pragtige verhaal. Vriende, ek dink almal van ons hou van 'n suksesverhaal, van 'n triomfverhaal. Ons hou daarvan as iemand wen. Ons hou daarvan as die Springbokke wen. Ek bedoel, ons gees is sommer down as die Springbokke nie wen nie. Ons hou daarvan as die Proteas wen, en ons vroue cricket wen, en ons vroue hokkiespan wen, of mans hokkiespan. Ons hou daarvan. Ons hou daarvan wanneer iemand bo uitkom. Wanneer iemand op die uiteindelik erkenning kry vir harde werk wat hy gedoen het, né? Ons leef in 'n wêreld waar sukses inderdaad hard en duidelik aangekondig word met ligte, met applous en soms selfs met 'n rooi tapuit, né, waar mense regtig kom sê, hoorie, kyk 'n bietjie hierdie sukses. Maar dan kom Jesus en hy doen dit anders. Dis ook ons tema, 'n koning wat dit anders doen, né? Die koning wat anders kom. Maar Jesus doen dit anders. Matteus 21 beskryf vir ons die intog van Jerusalem, en hy noem dit ook 'n triomfanklike oomblik. Die skare juig, hulle roep uit, Hosanna vir die seun van Dawid. Maar as jy mooi kyk, is dit nie die triomf wat mense verwag het nie. En dalk is dit presies waar ons boodskap vandag lê. Jy sien, ons het hier 'n koning, liewe vriende, wat anders lyk as wat ons verwag. Jesus kom Jerusalem binne nie op 'n perd nie, nie met 'n leer nie, nie met mag nie, nee. Jesus kom in op 'n donkie. Jy sien, dit is nie toevallig nie. Matteus sê dit gebeur om die profesie te vervul volgens Sagaria 9 vers 9. En wat staan in Sagaria 9 vers 9? Daar staan, kyk, jou koning kom na jou toe, sagmoedig en op 'n donkie. Sien, in daardie tyd het die koning op 'n perd gekom. As die koning met 'n perd gekom het, liewe vriende, was dit gewoonlik, dan het hy oorlog gebring. Maar wanneer 'n koning op 'n donkie kom, beteken dit hy kom in vrede, né? Jesus kom nie om te verower nie. Jesus kom nie om die Israeliete te bevry, die Jode te bevry nie, liewe vriende. Nee, hy kom om te red. Nou, interessant, vriende, as ek en jy nou 'n bietjie teruggaan in tyd, dan kan ons vir mekaar kom vra, maar waarom kies Jesus dan nou juis hierdie Sondag om in Jerusalem in te ry? Hierdie spesifieke Sondag. Ons kan die vraag afvra vir mekaar om te sê, maar is dit iets wat hy sommer op die ingewing van die oomblik gedoen het? Of het hy dit met 'n spesifieke doel gedoen? Watter betekenis, kom ons vir mekaar kon vra, die Jode aan hierdie dag gelê? Wat sit agter Palm Sondag? Die dag en die poort, wat sit agter hierdie goeders? Baie interessant, vriende, die dag toe Jesus in Jerusalem was in 'n sekere sin die dag waarop die Jode hulle keuse van lammers vir die Paasfees gemaak het, né? Vir die offertyd. In die Ou Testament, om presies te wees, Eksodus 12:3 en 6, word families opgeroep om 'n vlekkelose lam te kies om wat hulle met Paasfees gaan offer. Want wat is die Pasga wat hulle vier? Hulle onthou nog die verhaal wat die Here hulle uit Egipte land het bevry het, en daar het hy dat hulle die lammetjie, die bloed wat hulle teen die kusyne gesit het, die lammetjie geëet en ongesuurde brood geëet, en hulle altyd herinner van die redding uit Egipte land uit. So hulle het Paasfees gevier as 'n viering om te onthou hoe God hulle bevry het uit Egipte land, uit die plek van slawerny. En nou sien ons, stuur God sy seun Jesus Christus in Jerusalem in op dieselfde dag wat die Joodse volk al vir soveel 1000 jaar lammers vir Paasfees kies. Jy sien, Jesus se aankoms in Jerusalem, liewe vriende, 4 dae voor Paasfees, is nie 'n toevalligheid nie. Die lammers wat elke familie as hulle offers gekies het op die 10de dag van Nisan, die dag wat ons nou Palm Sondag noem, naamlik 4 dae voor Paasfees, sien ons, liewe vriende, het hulle dit gedoen, sodat al die mense kon sien dat hierdie lammetjie wat hulle gekies het, was sonder gebrek hierdie 4 dae. Jy mag nie 'n lammetjie bring met gebrek nie.
Joodse geskiedkundiges wys daarop dat lammers gedurende Jesus se tyd almal van Bethlehem afgekom het deur die skaappoort na Jerusalem toe, wat ons nou gelees het in ons geleesde gedeelte. Net lammers van Bethlehem af word toegelaat om deel van hierdie keuseproses te wees. Waar is Jesus gebore? Jesus is in Bethlehem gebore, né? Interessant. Nou sien ons hierdie stad was in die besonder geweldig besig, liewe vriende, toe Jesus hierdie stad binne gegaan het. Honderde duisende pelgrims wat op hierdie stad toegesak vir hierdie Paasvieringe. Jesus het daardie Sondag voor sy kruisiging, toe hy met Jerusalem op 'n donkie ingery het, hy iets absoluut profeties gedoen. Wat bespiegel dat Jesus met die intog deur die skaappoort inderdaad gegaan het, wat ons gesê het. En dit maak baie sin as 'n moontlikheid, met die skaappoort is dieselfde poort waardeur al die lammers gejaag is van Bethlehem af na Jerusalem toe, na die tempel toe, sodat hulle ondersoeking instel of is hierdie lammers gesond sonder gebrek. En so ry die lam van God op 'n donkie op dieselfde pad waar die lammers na die tempel toe geloop het, wat bestem is vir die tempeloffers. Hy gaan simbolies soos die skape deur die poort van lyding, hier deur hierdie skaapspoort, om homself as 'n offer te gee. Dit beteken, liewe vriende, dat hierdie poort waardeur is, deur die skaapspoort waar hy was die beginpunt van die offerproses. Die diere wat hier deurgegaan het, is uiteindelik hulle lewe gegee vir die volk se sondes. Hulle is geoffer op Paasondag. So word die skaapspoorte vooraf skadu van Jesus as offer. En dan kom Matteus en dan kom sê hy baie interessante dinge. Hy kom sê hierso, en die stad het in beroering gekom, en onmiddellik sal ek en jy dink, maar hier's duisende mense, natuurlik moes die stad in beroering gewees het. Waarvan praat ons? Maar nee, hy het in beroering gekom. Hoekom, liewe vriende? Want hulle het iets begin agterkom van hierdie man, en daarom vra hulle, maar wie is hierdie man? Toe hulle se agterkom met die mense gooi alles op die grond neer. Klere en takke. Maar vriende, jy sien, hierdie vraag wat hulle vra is nie net 'n vraag van 'n skierigheid nie. Dis inderdaad 'n lewensvraag. Wie is hierdie man? Dit klink soos 'n eenvoudige vraag, maar dit is alles behalwe eenvoudig. Jy sien, die vraag, die belangrikste vraag wat enige iemand kan vra. Dit is nie 'n vraag, liewe vriende, soos wat glo jy oor die kerk of wat dink jy van 'n godsdienst nie. Nee, die vraag wat gevra is, liewe vriende, is: wie is Jesus vir jou? John Ortberg skryf in sy boek Who is this man? Ek kon sê dat Jesus die geskiedenis van die wêreld meer verander het as enige ander persoon of iets oor die wêreld heen vir die eeue aan mekaar, en nou nog. Meer as konings, filosowe, revolusionêre mense. Selfs mense wat nie in hom glo nie, kan nie om hom kom nie. Die vraag bly deur die eeue heen: wie is hierdie man? En natuurlik is die skare se antwoord so half reg wanneer hulle kom sê, dis die profeet Jesus van Nasaret. So half reg. Dis nie verkeerd nie, Jesus is 'n profeet. Maar dit is onvolledig, want dit is 'n halwe waarheid, liewe vriende. Hy is baie meer as net 'n profeet. Soos die moslems ongelukkig verstaan en dink, hy is net 'n profeetjie. Hulle mis dit totaal. Vandag hoor ons mense sê, Jesus was 'n goeie mens, hy was 'n inspirerende leermeester, hy het liefde verkondig, alles is waar, as eienskappe van Jesus, liewe vriende. Maar hy het nie gekom om te leer nie, hy het gekom om wat? Om mense te red. John Ortberg se insig van Jesus verander alles, selfs die wat hom verwerp. Ortberg wys daarop dat Jesus die waarde van kinders verhoog het, dat hy die status van vroue verander het, dat hy die sorg vir armes en siekes beklemtoon het, en selfs die kalender verdeel het, liewe vriende, voor en na Christus. Met ander woorde, selfs mense wat nie vir Jesus as koning erken nie, leef in 'n wêreld wat deur hom gevorm is, al wil hulle hom nie erken nie. Jy sien, jy kan Jesus ignoreer, maar jy kan nie maak asof hy nie saak maak nie. Jy kan nie maak asof hy nie bestaan nie. Jy sien, die vraag word nog meer persoonlik, liewe vriende, wanneer hierdie vraag gevra word deur die mense in die stad: wie is hierdie man, maar wie is hy op die ou ende vir jou? Julle ken C.S. Lewis se baie bekende uitdaging aan mense.
Hy sê die volgende, ek sal nou in Engels ook vir julle lees. Hy sê, Jesus is of 'n leienaar, of 'n malman, of die Here, die God van die heelal. Hy sê, maar daar's geen ruimte vir dat Jesus net 'n goeie mens is nie. Kom ons hoor sy baie bekende aanhaling. Hy sê, I'm trying here to prevent anyone saying the really foolish thing that people often say about him. I'm ready to accept Jesus as a great moral teacher, but I don't accept his claim to be God. That is the one thing we must not say. A man who was merely a man and said the sort of things Jesus said would not be a great moral teacher. He would either be a lunatic on a level with a man who says he is a poached egg, or else he would be the devil of hell. You must make your choice. Either this man was and is the Son of God, or else a mad miner, something worse. You can shut him up for a fool, you can spit at him and kill him as a demon, or you can fall at his feet and call him Lord and God. But let us not come with any patronizing nonsense about his being a great human teacher. He has not left that one open to us. He did not intend to be. Intend to. Ons kan vir mekaar sê, he is God of all or not God at all. Wie is hierdie man? Wie is hierdie man vanoggend vir jou? Wie is hierdie man vanoggend vir jou en vir my, vir ons wat vanoggend hier is? En moet ons vir mekaar vanoggend kom sê, liewe vriende, dat ek en jy moet kom sê, inderdaad kan kom sê, nommer 1 is hy God self, hy is een van die drie eenheid. Wie is hierdie man? Hy is God wat vir Jesus Christus gestuur het om in ons plek te kom sterwe, jou verlosser en jou saligmaker. Dit is wie hierdie man is. Hierdie man is die weg en die waarheid en die lewe. Niemand kom by die Vader behalwe deur hom nie. Wie is hierdie man, vra die mense? Dit is wie hy is. Hy is die Alfa en die Omega, die begin en die einde, die een wat is, die een wat was, die een wat kom, die Almagtige. Hy is inderdaad die God van die heelal, die skepper van die hemel en die aarde. Dit is wie hierdie man is. Wie is hierdie man, vra die wêreld? Stiksienig. Hierdie man, liewe vriende, het vir jou en vir my kom sterf aan die kruis. En daarom word ons uitgedaag met hierdie vraag. En ons antwoord sal bepaal hoe ons hierdie man sien, hoe ons leef en hoe ons hoop en hoe ons deur moeilike tye gaan en selfs hoe ons sterf, liewe vriende. Wie is hierdie man vir jou vanoggend? Is hy die een vir wie jy met 'n passie liefhet? Is hy die een wat jy inderdaad absoluut dien met jou liggaam, siel en verstand en jou naaste soos jouself, of mekaar liefhet soos Jesus julle het, sodat die wêreld kan sien dat julle my disippels is? Is Jesus daar die man? Is Jesus die man vir wie jy jou kruis opneem en hom volg? Is Jesus die man, liewe vriende, wat inderdaad in jou plek gesterf het? Wie is hierdie man? Vir jou en my. Here, baie dankie dat ons kan saam dink, saam praat. Here, U is vir my verlosser en saligmaker. U is my vriend, U is my Vader. U is die Almagtige, die skepper van die heelal vir my. Vir my is U die persoon wat met sagtheid na ons kyk, Here, wat geweet het, dit sal nag wees vir al ons sondaars. U sal ons almal verwoes van hierdie aarde af, omdat daar net onreg binne in ons is. En daarom het U kom sterf in ons plek. Wie is U? U is inderdaad die liefdevolle, soewereine God, drie-enige God. En Jesus het nie aan U goddelikheid vasgehou nie, maar die gestalte van 'n mens aangeneem, het die gestalte van 'n slaaf aangeneem, om in ons plek te kom sterwe. Here, dankie daarvoor. U is nie maar net 'n morele onderwyser nie. U is die God van die heelal, die koning van die konings en die heerser van die heersers. Dankie dat ons hier mag gaan bid, Here. Amen. Ek gee nou vir julle geleentheid vir die dankoffer, Zapper of Snapscan, of julle is welkom om EFT te doen, NG Kerk Sonnekus,
Dit is Absa, ons by generiese takkode is 632005, rekeningnommer is 3270140547 en dit is 'n checkrekening. Ek wil julle wegstuur vandag. Eerstens dat julle moet weet dat die koning het inderdaad anders gekom, ons tema, die koning wat anders kom. Het is 'n anderster koning. Daar is nie nog een op hierdie aarde, die hemel en die aarde soos hy nie. Maar dat ons ook inderdaad, vriende, nie saam met die skare meer hoef te vra wie is hierdie man nie, dat ons vir mekaar kan sê, ek weet wie is hierdie man, en ek wil julle wegstuur, en vir julle sê, omdat julle weet wie is hierdie man, nie net kopkennis nie, maar hartskennis is van die man, gaan leef hom. Gaan maak hom sigbaar daar by die mense, by jou vriende, waar jy ook al is, dat hulle kan sien dat Jesus lewe in jou. Want jy is geskape na sy beeld, om hom te verteenwoordig. Vriende, mag julle God se liefde ervaar, mag julle Jesus Christus sy oorvloedige genade ervaar, en mag julle die teenwoordigheid ervaar van die Heilige Gees, wat elke oomblik van die dag en die nag by julle is, en altyd sal wees. Amen.